Net op pad te wees. Jy het my twee klein kinders nou gesien, ek is mal oor hulle. En nou gaan ek vir hulle stories lees en stories vertel en met hulle speletjies speel en die dinge doen wat 'n oupa behoort te doen. Ek sien jy daar. Maar jy is hier af. Die vyand bekruip my. Ek is As ek gebeurt is hier, moest jy saam met my die blinde stel om sitte. Marietta. Ladies and gentlemen, dames en heren, this is my TV wife. Sy was al die jare my TV vrou. Ons het die langste saam TV nuus aangebied. En het was so lekker. En ons was 'n span. Ons het baie grappies gehad. En ons het so saam gewerk. Ag, heerlikheid, dit is so 'n wonderlike voorreg om jou hier te hê. Luister, jy het my in trane by ERG gehad. Dit was my bedoeling. Dis die hele lewe wat verby is. Damn it. Stoute. En ek het die kleintjies in die gang gekry. Ag, jene my. Jy het mooi gemaak, né? Ag, dankie. Dit was nou maar my smaak. Jy het mooi gemaak. Maar baie dankie. Soos baie lank al wat jy maak. Trots boop jou. Ek probeer nie. Trots boop jou. Ag, dankie. Die Marietta. Baie dankie. Ai, dankie.